Ons getrouwe God en Hemelse Vader, ons dank U dat ons ook weer op hierdie dag, op hierdie wijze, rondom U woord mag saamkom, ook in hierdie katekisasie, wat ons vandaag graag met mekaar wil deel. Wil U ons hierin ook nabij wees, wil U gee dat dit wat ons hier sê, en dit wat ons hier doen, en dit wat ons denk, ja, dat het tot U eer mag wees, en dat ons U naam sal groot maak, ook op die wijze, U werke sal raak sien, ja, dat U alleen die eer mag ontvang. Ons bid vir ons gemeente, dat U ons in alles in ons kerk wees, nabij sal wees, ook in hierdie besondere tyd, waar ons voorbereid om die nagmaal te vier, wil U ons daarin ook so voorbereid, dat ons as ons ouers, as ons ook as ouers vir mekaar bid, dat ons met toebereide harte aan die tafel sal kom aansit. En so bid ons ook vir die harte van ons kinders, ja, hulle wat hier onderrig moet word, dit wat hulle hier leer, mag dit ook wees as deel van die doopbelofte, waar die ouers beloof het om te leer en te laat leer. Ons vra hierdie dinge en die wete dat ons so afhankelijk van U is, en dat daar nie eers haar uit ons kop kan val, sonder dat U dit nie weet nie. Dit vra ons van U alles, in Jesus' naam. Amen. Nou, voorreg dat ek nou weer vir oggend hierdie katekisasie met U kan doen, excuse dat ek nou eers vandag daarby uitkom, ons is ook op die vooraand van die jeugkamp, ons gaan nou morgenmiddag gaan ons kamp ook, ons hoërskool, ons bly daar is 'n paar van julle wat ook saam op die kamp gaan. Ja, ons is nou al die vierde en of die vijfde keer, kan ek self sê, hoofstuk 27 was die vierde keer wat ons rondom die wet van die Here met mekaar saam gepraat het, en dan het ek ook voorbereid hoofstuk 28, waar ons nou die laaste deel van die wet van die Here gaan hanteer. Ons het die vorige keer gekom tot by die sewende gebod, en hoofstuk 28 gaan dan nou oor die laaste drie gebooie, die 8ste, 9de en die 10de gebod. Ja, en ek het ook, dink ek, reeds op die WhatsApp groep deurgegee, dit wat die skriftelike deel van ons voorbereiding aan betref. Ek sien nie daarna, alles het so onder druk gebeur, daar is 'n bietjie fout met die numering van die vraag wat ek reeds vir julle deurgestuur het. Die een vraag praat sommer nog van die 6de gebod, dit is 'n fout daar. Ja, en dat ons dan nou hier aan die einde van Augustus, dat ons dan nou wel by hoofstuk 29 gaan uitkom, maar vandag dan hoofstuk 27, hoofstuk 28. Ek het drie van julle se antwoorde gekry, ek is dankbaar daaroor, ek gaan ook so in die aanbieding van die les, sal ek net na julle antwoorde ook net weer loer en daarna terug verwys. Kom ons begin dan spesifiek by die vijfde gebod, weer eens die aangrypende hoe ons katekismus dit hanteer en hoe dit daar belei word. Wat eis God in die vijfde gebod? Die vraag, ek moet my vader en moeder en almal wat oor my gestel is, alle eer, liefde en trou bewys, aan hulle goeie leer en tug moet ek my met die verskuldigde gehoorsaamheid onderwerp, moet ek met hulle gebreke geduld hê, omdat God ons deur hulle wil regeer. Ja, ons sien ook die skrifgedeeltes daar, spesifiek Efesiërs 6 vers 9, Kolossense 3 vers 20, praat direct tot ouers en kinders wat natuurlijk ook dan nou hulle self aan hulle ouers moet onderwerp, of aan hulle ouers gehoorsaam moet wees. Die groot vraag hier, waar kom gesag vandaan? As ons na die handboek kyk, gesag kom van die Here af. God wil dat ons ook ontzag moet hê vir almal wat oor ons gestel is. In ander woorde, God is die absolute gesaghebber. Hy besit alle seggenskap, maar hy voer sy seggenskap uit deur mense wat hy met gesag bekleed. En dan is hier spesifiek die verwysing na Romeine 13 vers 1 ook. Zulke het heeltemal reg, gesag, God is die absolute gesaghebber, sê sy, en ons moet ontzag hê vir almal wat oor ons gestel is. So het Wessel dit ook.
Hy sorg deur middel van mense wat hy met gesag bekleed het, het wessel geskrywe. En of jy hierdie is Andrei se werk en dan Wessel het nog bietjie meer uitgebreid daarop geantwoord. Die vijfde gebod handel oor gesag. God wil dat ons ontzag moet hê vir almal wat oor ons gestel is. God is die absolute gesaghebber. Hy besit alle seggenskap. God voer echter sy gesag uit deur middel van mense wat hy met gesag beklee. Dan het hy ook die verwysing hierna Romeine 13 vers 1. Dis waar gesag vandaan kom. Die volgende vraag, wat verstaan jy daaronder dat daar verskillende gesagskringe bestaan? Die handboek sê hier, God het grense aan die gesag van mense en aan die gesagsdraers gestel. Nie allemaal het oor allemaal gesag nie, daar is grense. God het bepaalde grense gestel. Elke gesagdraer het alleen gesag binne sy eie kring. Ouers het bijvoorbeeld nie gesag in die staat of gesag in die kerk nie. Onderwijsers kan nie sê hulle is julle ouers nie. In die andere onderwijsers het nie die gesag van die ouers nie. Nou die vernaamste gesagskringe, dit is 'n belangrike vraag wat julle ook na moes kyk. Ek kyk net na julle antwoorde by vraag 2. Wessel het heeltemal reg. God het grense aan die gesag gestel. Mense as gesagsdraers aangestel, en wat elkeen het gesag binne sy eie kring. So het Andrei dit ook, en Zulke het ook gesê, God het grens aan die gesag gestel, sê dit ook heeltemal reg. Nou die vyf vernaamste gesagskringe wat daar is, onthou, daar kan meer wees, maar hierdie is die vyf vernaamste gesagskringe waarvan ons praat, en het begin alles by die ouer huis. Die huisgesin, ouers en kinders, ouers wat aan hulle, of kinders wat aan hulle ouers gehoorsaam moet wees. Dit is direk wat in die vyfde gebod het ook so aangespreek word. En dan is die staat natuurlijk ook een gesagskring, die owerheid, wat ons aan die, as ons as onderdane moet aan die owerheid gehoorsaam wees. Romeine 13 het ons vroeger al na verwys. Kerkraad en die kerk, met ander woorde, het ook bepaalde gesagskringe, die kerkraad en die gemeente en dan die skool, die onderwijsers en julle as kinders, of dan die leerlinge, die eerste praat hulle ons van leerders, het ek al gehoor, en dan ook by die werksplek, die werkgewer, werknemer, daar waar julle ook eendag, dalk baie van julle ook in 'n werksomgewing sal wees, wat daar ook bepaalde gesagsorde is of 'n gesagskring wat 'n mens in aanmerking moet neem. Dis die vyf vernaamste gesagskringe wat daar is. En dan die volgende belangrike vraag, wat verstaan jy daaronder dat gesagsdraers wel maar net mense is, met ander woord is gewone mense wat foute kan maak. Hulle is feilbare mense. Ons almal het so baie foute. God wil mense met foute gebruik. Dit doen hy in die kerk, dit doen hy in die skool, dit doen hy huisgesin. Nie een van ons het volmaakte ouers ook nie. Dit is wat ons ook in gedagte moet hou. Met ander woorde, as ons sê, wat versta jy daaronder, dat gesagsdraers wel mense is wat ek foute kan maak, dan besef ons dra groot verantwoordelikheid voor die Here. Ons moet aan die Here rekenskap gee. Ons is maar net middele in die Here se hand. Ons kan foute maak. Ons moet ook geduld hê. Geduld hê met die gebreke van jou ouers. Geduld hê met die gebreke van onderwysers. Al die mense wat ons van praat is maar net middele in God se hand. Dit was die vyfde gebod. Kom ons nou by die sesde gebod. Wat eis God in die sesde gebod? Vraag en antwoord 105 by die katechismus. Ons antwoord, ek mag nie self en ook nie deur iemand anders my naaste onteer, haat, beledig of doodmaak nie. Ek mag dit nie met my gedagtes, woorde of gebare doen nie, nog minder met die daad. Ek moet alle wraaksug laat vaar. Mag ook myself nie kwaad aandoen of mitswillig in gevaar begewe nie. Daarom dra die owerheid die swaard om die doodslag te weer. Dus net na die vraag is ook dan net hier weer na kyk.
jy as levende mens, dan het gaan hier oor lewe, en hoe dit beskerm moet word. Jy as levende mens, hoe kyk jy na jou lewe en ook die lewens van andere? Ander het kort geskryf, die lewe is 'n gawe van God, en dit is heeltemal reg. Rilke het gesê, ons as mense is kosbaar vir God, ons is na die beeld van God geskape. Dit is 'n baie belangrike saak wat sy hier aandraak. Die lewe is nie maar net om daar te wees nie. Met ander die lewe gaan nie maar net om te bestaan nie. Ons het reeds tevore gesien dat die ware lewe 'n lewe in gemeenskap is. Met ander woorde, dit is wat Zulke baie mooi hier aandui, is dat God 'n verbond met ons as mense gesluit het. Ons is in gemeenskap met God en in gemeenskap met mekaar, 'n lewende gemeenskap. Vooral by ons as mense is dit onomstotelik waar, skryf sy, om waarlik mens te wees moet mens in verhouding met God en die medemens lewe. Ek kyk wat het Wesley geskryf. Wat is die lewe? Die lewe is 'n gawe van God. Hy is die lewensbron. Hy het in die begin al aan die mens die lewe gegee, omdat hy geskaap is na die beeld van God. Daarom is die lewe van 'n mens so kosbaar. Maar die lewe is nie slegs net om te bestaan nie. En dan skryf Wessel ook die gedagte wat ek nou gesê het rondom die verbond. Ons is mense wat in gemeenskap met mekaar ook moet lewe. Met ander woorde, om waarlik mens te wees met 'n mens in verhouding tot God en jou medemens lewe. Ja, baie mooi ook volledig hier geantwoord, Wessel, wat die vraag 5 betref. Soos kom by vraag 6, by die 6de gebod. Wat is die dinge wat baie duidelik in die gebod verbied word? Met ander woorde, dinge wat jy nie mag doen nie. Die belangrike is, 'n mens kan iemand anders met jou mond ook doodmaak, met woorde, met 'n gesindheid, met heeltyd negativiteit. Dit is, ek wil dalk net so 'n bietjie teruggaan, as jy net mooi kyk wat die katekismus hier sê, my gedagtes, my woorde, my gebare, dis alles mens, as is alles middele, wat ek mense baie meer kan seer maak, dinge wat ek mense selfs, alles die lichaam nie doodgemaak nie, kan 'n mens met jou woorde iemand naderhand sielkundig doodmaak, psigologies doodmaak. Ek moet dus alle wraaksug laat vaar, mag ook myself nie kwaad aandoen of moedswillig in gevaar begewe nie. Dit gaan ook hier oor, ek mag nie eers dink aan selfmoord nie, en al die verskriklike dinge wat daar in die lewe is nie. Dat die dinge wat die 6de gebod baie duidelik verbied, ek moenie iemand anders buite gemeenskap plaas, iemand op verskillende maniere probeer seer maak nie. Nou die ergste is natuurlik nou moord, om iemand dood te slaan, selfmoord ons ook na verwys, maar ook wanneer mense dronk is, dan soor so baie keer van messteekery by ons plaasmense en mense wat nie dink wat hulle doen as hulle gedrink is nie, hoe hulle ander dan met messe baie keer al aangeval het, roekeloos met 'n voertuig omgaan, jaag en jou eie lewe in gevaar stel. Dis alles deel van die oortreding van die 6de gebod. Maar die dieper saak lê natuurlik in die hart, daar waar jy iemand haat, daar waar jy heeltyd wil wraak neem, dis die lelike, en ook om ander te beskinder en ander te beswadder, allerhande swartsmeerdery, woord wat ons nie meer baie gebruik nie, maar om ander te sleg te maak. Dis die dinge wat God in die gebod baie duidelik verbied. Op watter wyse is God besig om mense se lewens te beskerm? Die owerheid is daar om die mense lewe te beskerm. Dit is waarby ons uitgangspunt moet wees. Ek kyk wat julle dit hier geskryf. Wesley het gesê, God beskerm die lewe, omdat lewe van die mens kosbaar is voor die Here. Die mens moet met sy lewe God dien, daarom beskerm hy dit.
en het aan die overheid gegee, met ander in die swaardmag, die overheid die reg gegee om die doodstraf toe te pas, want nou is ons in een land waar die doodstraf nie meer toegepas word. Natuurlijk een van die baie groot vrae wat ons maar in ons tyd moet vra, is die landse misdaad en moordcyfer, daar word blijkbaar in die 80 mense per dag vermoor in hierdie land van ons. Verskrikkelijk. Ek dink 80 mense elke dag vermoor, in die 80 mense. Nou die vraag is, as een mens nou weer, want vroeger jare het, as jy iemand doodgemaak het, dan sal jy ook doodgemaak word, as daar nie versagting is nie. Nou is die vraag, moet ons nie maar weer die doodstraf terugbring nie. Ons in die oudtyd is die mense opgehang. Ja, dit is natuurlijk, die regering moet dan ook een verantwoordelike regering wees, want as jy een regering het wat roekeloos ook met die doodstraf omgaan, dan kan hy baie keer mense wat onskuldig is ook doodmaak, net omdat die regering een bepaalde misbruik van sy gesag toepas. Dit is die wyse waarop God besig is om mense se lewens te beskerm. Ek sien Zilke het hier geskryf, daarom het in die owerheid die reg gegee om die doodstraf toe te pas. Ja, ek sien, ander het gesê, die mens moet met sy lewe God dien, daarom beskerm hy dit ook, en, ja, en het in die owerheid die reg gegee om die doodstraf toe te pas. Heeltemal reg, ander het ook, en so het, Wessel dit ook heeltemal reg. Die dinge wat God in die 6de gebod gebied, met ander woorde dinge wat gedoen moet word, om ons naaste lief te hê soos ons self, deur ons gedagtes, deur ons woorde, deur ons dade, iemand anders se belange te bevorder, selfs jou vyande, jy moet ook jou vyande lief hê, sê die Here ook vir ons, om die lewe van jou vyand, wat ook na die beeld van God geskape is, te respekteer. Dis wat Zilke hier geskryf het. André het gesê, om ons naaste lief te hê, soos ons self, ook deur gebare, woorde en dade, sy belange te bevorder, om my vyande ook lief te hê. Dit het julle allemaal ook hier so reg. Wessel het dit ook, dit wat God gebied om ons naaste liefde is, soos ons self, gedagtes, woorde en dade en belange te bevorder, en ook die lewe van die vyand. En dan kom ons nou by die 7de gebod, dit wat ons in hoofstuk 26 die vorige keer gedoen het, wat leer die 7de gebod ons, en hier gaan het nou oor die instelling van die huwelik, maar het gaan om baie meer, dit gaan om die mens in sy seksualiteit, hoe die mens aantrek, hoe die man en vrou, manlike en vroulike geslag teenoor mekaar optree. Met andere, die 7de gebod, jy mag nie egbreek pleeg nie, is maar al hoe dit in die 7de gebod staan, as ons die Here se wet lees, maar dit gaan om baie meer, en dit is waarom die katechismus ook 'n baie mooi antwoord hier het. Vraag en antwoord 108, wat leer die 7de gebod ons? En dan is die uitgangspunt, alle onkuisheid is deur God vervloek, en daarom moet ons dit hardgrondig haat, en ons moet kuis, nou die woord kuis het, en dink ek laas al gesê, ons gebruik het nie meer baie nie, maar dit beteken dat die mense skoon lewe moet hê, ingetoe moet lewe, sowel binnen as buiten die huwelik. Het gaan dus hier in wese by die 7de gebod om die huwelike te beskerm, om man en vrou se eer te beskerm, en hoe jy aantrek, die type kleredrag, dat jy nie uitlokkend sal aantrek nie, dit is klomp dinge wat die mens hier by die 7de gebod in gedagte moet hou, met ander woorde, jou gebare, jou gedagtes, jou woorde, moet jy hier ook mooi na kyk, nie uitlokkend te wees nie. Vraag 9, waar kom die instelling van die huwelik tussen man en vrou vandaan? Dit sluit eintlik maar aan by die gesagvraag, dit kom van God af. God het
Eva na Adam toe gelei. God het vir Eva uit Adam uitgemaak, uit sy rib uit, vanuit sy sykant, kan ons dit ook vertaal, dat sy vir hom 'n hulp moet wees, die een wat by hom pas. Maleagi skryf later so mooi oor die verhouding tussen man en vrou, dat as die man dan sê, sy is my metgesel, die vrou van my verbond, dan hier kom die gedagte van die verbond ook weer te sprake. Ja, en ek dink ook hier aan die boek Hooglied, as julle die boek Hooglied in die Bybel sal gaan lees, dus die hele boek is gewy aan hoe man en vrou lief is vir mekaar. Die liefde is natuurlik alles wat het, dis wat die huwelik maak. As daar nie liefde is nie, kan het nie meer huwelik wees nie. Die Here gee daai liefde in 'n man vir 'n spesifieke vrou en vir daardie vrou liefde vir 'n spesifieke man. En dis hulle wil aan mekaar behoort. Die instelling van die huwelik kom van God af, waar man en vrou van voorneme is om aan mekaar te behoort op alle gebiede, ook natuurlik ingesluit op die seksuele gebied. Aan die vier belangrikste doelwitte van die huwelik. Dit staan baie mooi hier in die handboek. Die instandhouding van die menslike geslag. As dit so die Here se wil is, man en vrou kom by mekaar, en as die vrou dan nou ook mag swanger word, so word daar kinders in hierdie wêreld gebore, en so hou God die menslike geslag in stand. Die ouers dra die eerste en die grootste verantwoordelikheid, as hulle kinders van die Here ontvang het, om ook daar die kinders reg op te voed, die godvrugtige opvoeding van ons kinders. Op hierdie wyse, die volgende doel van die huwelik is hoe God dan ook hierdeur sy koninkryk bou. Die genade verbond loop in die lyn van die geslagte, Handelinge 2 vers 39. Dan het is ook, ek kyk nou sommer vinnig hier wat julle ook geskryf het hier. Zulke het ook gesê, hulpverlening, die onderlinge hulpverlening in alle sake wat tot die tydelike en die ewige lewe behoort. Ek wil net dink, ek kind, iewerster het ek gesien, Wesel het vra op aparte bladsy geantwoord. Ek sien hier is, dis juist die een wat hy nou op aparte bladsy geantwoord het. Nou weet ek nie wat ek nou met daai bladsy gemaak nie, maar ek het jou verantwoorde gesien, Wesel, dit is reg, hierso is dit. Die ordelike instandhouding van die menslike geslag, die ouers dra die eerste en die grootste verantwoordelikheid, langs die weg bou God ook sy koninkryk, die genade verbond loop in die lyn van die geslagte, onderlinge hulpverlening in alle sake wat tot die tydelike en die ewige lewe behoort, en dan ook hier skryf Wessel ook baie duidelik oor die liefdesband, die liefdesverhouding wat tussen man en vrou moet wees, en daai besondere liefde tussen man en vrou moet die afskaduwing wees van die gemeenskap tussen God en sy volk, tussen Christus en die, want waar Christus die hemelse bruidegom is, en sy kerk hier op aarde, sy aardse se bruid, met andere die afskaduwing daarvan, baie mooi, dit wat Wessel hier ook raak sien, in ons handboek ook staan, dit wat ons dan nou ook baie vroeg lees, dat die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees word. Dis die vernaamste, belangrikste doelwitte van die huwelik. Nou kom ons by die laaste vraagie, by hoofstuk 26, waarom is kuisheid nodig, om skoon te lewe? God verbied alle onkuisheid, en dit is natuurlik, hier in die 70er jare, die seksuele revolusie lyk my eintlik al beginne. Satan het dit voor oë om huwelike tot niet te maak, daardie besondere drang in die mens, die seksuele drifte en drange van die mens te misbruik en eintlik so man en vrou uit mekaar te dryf, terwyl dit juist die middel is wat hulle maak dat hulle kan een word, saam met mekaar kan wees. Dit is van die grootste probleme in ons tyd. Die seksuele revolusie het net nog nooit gestop nie. Met ander woorde, dit word nie. Almal dink hulle kan maar met almal slaap en seksueel omgaan. En ja, die wêreld het baie
baie verskriklike plek geword in terme van hierdie sewende gebod, ook as die mens deesdae na die na Flix kyk en allerhande dinge, dit wat op Netflix en Showmax en al die plekke te sien is, daar is soveel toegang tot verkeerde dinge rondom die sewende gebod, onkuisheid, terwyl God wil hê dat ons kuis moet lewe. Ja, mense, as ek dink ook hier aan pornografie, hoe maklik daar mense ook toegang het tot pornografie, terwyl God wil hê dat sy tempel ons liggame skoon en rein moet wees, daarom verbied hy alle onkuise dade, gebare, woorde, gedagtes en liste wat die mens daartoe kan verlei. En dit was die sewende gebod, mens kon nog baie daaroor verder gepraat het, maar kom ons nou by die kerkgeskiedenis net so vinnig aansluit, ook weer, eerste die boek van die kategeet, dat ons net die hoofleine daar ook net weer trek, les 27, hoe die Here voorsien het, ons is nou specifiek nou met ons as gereformeerde kerke besig, en hoe dinge in die gereformeerde geleedere begin het, ja, julle het by die kerkgeskiedenis hierdie 10 woorde, wat een mens hieruit moes uithaal. Die groot thema, die Here voorsien, hy voorsien op die regte tyd, die regte persone in sy kerk, die Here weet wat hy nodig het, dit is wat ons moet glo, en dan kan een mens ook maar na ons eie GKSA kyk, of die gereformeerde kerk in Suid-Afrika, hoe dinge hier verloop. Die hoofopskrifte, daar was verdeeldheid, by een predikant, Posma wat in Transvaal gekom het, kom ons kyk na hierdie hoofleine so in kort. In 1853 het S.J. Kreer, toe was hy diaken in Magaliesburg in Rustenburg, het hy gevra dat daar nie meer gesange gesing moet word nie. Hy het wel gevoel die gesange bevat dele wat nie met die woord van God ooreenkom nie. Dis 'n gevoelsmatige iets, dalk lekker om te sing, maar dis nie die waarheid nie. Dit is wat hierdie S.J. Kreer nader aan natuurlik president ook geword, president Estefanus, dit was eintlik sy neef hierdie, Paul Kreer was natuurlik van dieselfde oortuiging as wat hierdie diaken Kreer was, hulle was in elk geval neefs. Die vergadering besluit echter daarteen en dat lidmate vry is om saam te sing of stil te bly. Dit het natuurlik dadelik verdeeldheid in die gemeente teweeggebring. En hier kom Paul Kreer nou die eerste keer te sprake. Die jong veldkornet Paul Kreer en 17 ander prominente burgers vra toe nou die kerkraad daar in Rustenburg waar hulle deel van is om hierdie toestand van verdeeldheid te ondersoek. En weer sê die kerkraad daar is geen probleem nie en daar begin die kerkstryd wat later baie erge verdeeldheid sou bring want dit gaan nie maar net om die sing of nie sing van gesange nie. Toe nou om een baie groter saak begin gaan. So het het weldra duidelik geword dat die groep onder leiding van Paul Kreer oortuig is dat die predikant vir die beswaardes verkry moet word, met ander woorde dat daar een eie predikant moet kom, wat terug is by die Dordtse synode, wat terug is by dit wat die Dordtse kerkorde ook vereis. Besluite van die Dordtse synode moet grondslag van die kerk wees. Met andere toesien ons dat die vraagstuk is baie meer en baie breer as maar net die gesange kwestie. Het gaan ook oor hoe kerklike vergaderings gehou word, kerklike gesag bedien word, hoe ander kerke nie oor ander kerke mag regeer nie, goeders van bo af wil afdwing nie. In hierdie tyd het ook die breek met Leidenburg gekom, hulle het by die Kaapse synode aangesluit, want ook Dominee Dirk van der Hof het ook maar sy maniere gehad. 3 jaar later het die kraak alles keer geword, lidmate het klaar dat hulle nie geleer en bestuur word volgens die christelike geloofsbelijdenis, wat deur die synode van Dordrecht vastgestel is nie. En hier kom toe nou die eie predikant ter sprake by die volgende hoofpunt, ja, en hier lê nou van my voorgeslagte ook, S.J. Kreer, P. Venter, J.J. Venter, het geprobeer om uit die Vrystaat, hulle was van die Vrystaat, om eie predikant uit Holland te kry, en so het Paul Kreer in,
In 1858, Augustus maand specifiek, het hy die toestemming van die hervormde kerkraad van Rustenburg gekry om vir die beswaarde sy eie predikant, wat nie gesange sing nie, te laat beroep. In September het die volksraad die hoogste gesag dit ook so goed gekeer. Dit was 'n ooreenkoms. Dit gelyk of daar 'n oplossing gevind is. En die beswaardes in Transvaal en die Vrystaat het nie geweet dat daar in 1834 al een Christelike Gereformeerde Kerk in Nederland ontstaan het nie. Die Christelike Gereformeerde Kerk in Nederland het ook nie geweet van die stryd in Transvaal nie, want dit is uit die geleedere waaruit Dirk Postma toe nou so gekom het. Hulle het wel gehoor dat die Transvaalers het net een predikant en omtrent geen onderwysers nie. Dis wat die mense in Nederland wel van bewus was. En daarom het die synode van die Christelike Gereformeerde Kerk nou in Nederland in 1857, omdat hulle gehoor het van die tekort aan predikante en onderwysers, het hulle besluit om dominee Dirk Postma na die regering in Transvaal af te vaardig, om vir hulle dan nou te help in hierdie nood rondom te min predikante en onderwysers. Oudeling J. van Andel van Hertogenbosch het gehoor ook van die pogings van J.J. Venter om 'n eie predikant in die Vrystaat te kry, en so het hy aan Venter geskryf om Postma te raadpleeg. Dis nou dominee Dirk Postma. En so het Dirk Postma na die Transvaal gekom, salig onbewus van al die kerklike moeilikhede. Spoedig het hy 'n berig in Transvaal om bereik dat die predikant van Nederland na hulle gestuur word. En so het Postma in Transvaal gekom. Ons is nog steeds, selfs die Gereformeerde Kerk bestaan nog nie as amptelike kerk nie, maar die Hervormde Kerk was die amptelike kerk, die Nederlandse Hervormde Kerkraad van Rustenburg, het dan nou vir S.J. Kreer en P.A. Snyman en Paul Kreer laat borg staan, om die Postma in Durban te gaan haal, en as hulle dan nie sou hou van wat hy doen nie, dan sal hulle hom weer terug moes vat op hulle eie koste. En so het Postma nou hier in die suidpunt van Afrika gekom, kan een mens sê, is aanvankelijk goed ontvang deur die NG predikante, verskeie plekke gepreek, die per boot na Durban vertrek en daar vandaan na die Transvaal gereis. In Oktober is hy deur P.A. Snyman en Douw Kreer uit Transvaal met die Ossewa in Natal genaal, nogal 'n hele stuk pad. 6 November 1858 het op die plaas van Oudeling P.W. Skutte, Buffeldorens, laas vir julle gesê van Tannie Anita Pretorius hier in die gemeente, haar broers bly nou nog op hierdie plaas, of daarna by, maar die plaas is nog steeds Buffeldorings, dis nou gedeeltelik daarvan is nou 'n myn, verstaan ek, die myn en daarna by Vogwel. Buffeldorings lê so tussen Potchefstroom en Vogwel, kan 'n mens maar sê. Daar Dirk Postma vir die eerste keer November 1858 op Transvaalse bodem gepreek. 9 November, met al die volg, 3 dae later, het in Rustenburg aangekom, waar hy thuis gegaan het in die pastorie, en hy het gauw agtergekom, daar is spanning in die gemeentes, en die besef dat dit op die punt van 'n kerskering was. Daarom het hy hom dadelijk aangetrokken gevoel tot die mense wat hom gaan haal het, hulle geloof en bevinding, was dieselfde. Terwyl hy op Rustenburg was, het daar 'n kerkraadsvergadering gehou. 18 November 1858 was toen Dirk van der Hof nou nog afwesig. Postma word gevra om as voorsitter op te tree, is ook gevra om die sondag die eredienst te lei, en so bly Postma 'n maand in Rustenburg en dan reis hy na Potchefstroom. Hier is hy hartlik deur dominee van der Hof en president Pretorius ontvang, het goeie indruk op almal maak. Nagmaal na weer kerkraadsvergadering, hierdie vergadering kon Postma sy lasbrief en sy sending van die Christelike Gereformeerde Kerk in Nederland ook verduidelik, met ander hy kon sê waar hy vandaan kom. Tydens hierdie vergadering het die gesange kwestie ook weer op die tafel gekom. Na baie heen en weer redeneer het die vergadering besluit om die volgende voorstel in die algemene vergadering, wat in Pretoria gehou sal word, voor te lê, dat aan die leraars word die vryheid gegee en die lidmate om die evangeliese gesange in die eredienst te sing of nie te sing nie. Ja, dis so bietjie van die geskiedenis, hoe die Here voorsien. Ek dink die groot tema word hier op 'n baie mooi wyse toch
toch aangeraak. Ons het nog gepraat oor Posma en Transvaal en dit wat ons hier ook in Rustenburg gesien gebeur het. Ja, julle wat nou die vragies moes antwoord, die woorde wat daar uitgehaal moet word is Kreer en Rustenburg en Potchefstroom en Gesange en Snyman, Kerkgeschiedenis, ja, dis alles, Posma, sien ek ook hier nog weer raak, Rustenburg, dis die, kan jy 10 woorde hier uithaal, dit is maar die klemwoorde wat in hierdie stukkie geschiedenis naar vore kom, ek hoop as jylle elk van hierdie name hoor, dat jylle dit op een manier sal kan inplaas, waar dit in die hele geschiedenis inpas. Hoe die Heere voorsien het, door mense, door middele, door omstandighede. Die hele ding rondom die kerkgeschiedenis het ons na verwijs, die gesange kwestie, maar daar het toch een dieper saak daarby, die algemene kerkvergadering in Pretoria, hier in 10-11 januari 1859, groot belangstelling gewek het. Ons het ook een baie interessante fotiekie van die kerkgebouwkie in daardie tyd. Ja, en hoe Posma aanvankelijk ook die vergadering in Rustenburg gelei het, voordat die dinge na Pretoria geskuif het. Daar in Pretoria, 8 januari 1859, het die 15 manne band met die algemene kerkvergadering gebreek, skering het gekom, die dag na die besluit dat die gesange behou sal bly, het 15 manne een brief as skeidingsakte by die vergadering ingedien, hulle verklaar dat hulle vrywilliglik uit die hervormde kerk uittree, en wil voortaan bestaan as die vrye gereformeerde kerk, ooreenkomstig leerdienst en tug van die synode van Dordrecht, hiermee die lang dreigende verwydering toegekom, beginnende by die 15 manne wat hierdie akte van afskeiding toe ook onderteken het. Ja, dan as ons nou by hierdie volgende werk kom, wat ons dan nou hier in die einde van die maand gaan doen, ons is by hoofstuk 28 dan, in terme van die 8ste, die 9de en die 10de gebod, julle sal daarna kyk, het 8ste gebod gaan oor jou eiendom, wie is die eienaar van alles, wat beteken het om rentmeester te wees, dit is die interessante vraag, rentmeester te wees, terwyl die eerste vraag, wie is die eindelike eienaar, wat beteken het om rentmeester vir die Here te wees, langs wat er wees, stel God ons as mense omstaat, om dit wat aan die Here behoort ook te mag werk, moet ons ons dankbaarheid in die Here bewys, en wat God vir ons gee, kan ons as mense God beroof? Dit is een belangrike gewetensvraag wat jy vir jouself hier moet uitmaak. Die 9de gebod, dit gaan oor die waarheid, om nie vals oor ander mense te praat nie, vals te getuig nie. Ek mag teen niemand valse getuienis aflê, niemand se woorde verdraai, nie 'n kwaadsteker of lasteraar wees nie, niemand onverhoord en ligtelik help, veroordeel nie. Hier gaan het oor die strijd tussen die waarheid en die leen, die lewe waarin ons nou is, en hoe ons dit moet kan beskryf. Die 4 dinge wat baie duidelik in die 9de gebod verbied word, dit wat God in die 9de gebod ook gebied. Hier het toe nou die fout ingekom, ek het nie daai deel op 'n manier weer teruggeglip, het dit maar net hier so doodgetrek, maar as jy nou die vraag op skrif antwoord, ignoreer dan nou dit, maak jy die numering van die vraag nou bykie die mekaar, maar het is dan nie die eerste nie. Dit was die 9de gebod en dan die 10de gebod, vraag en antwoord 113, wat eis God van ons in die 10de gebod? Ek moet selfs nie die geringste begeerte of gedagte teen enige gebod van God heen nie, dit mag nie eers in my hart opkom nie, ons moet altyd en hartig vyande van alle sonde wees en een begeerte tot alle geregtigheid hee. Dan het gaan hier oor die hart, ons het nou die 10 gebooie hanteer, en op die einde gaan dit oor my gesindheid rondom die 10 gebooie ook, hoe ek my vir die, en dan met die rechte gesindheid, kan die mens as die ware weer sê, begin ek weer by die eerste gebod.
hoekom die hart by die verstaan van die tiende gebod is baie belangrik is. Sonde van Israel in Jesaja se tyd gewees, kyk bietjie daarna. Sonde wat so eie is aan die fariseers. Ja, en dan die laaste vraag, as ons nou die tien gebooie afsluit, om watter redes kan ons dit stel, dat daar groot wysheid van God vir ons in die tien gebooie gegee word? Die groot wysheid van God wat vir ons in die tien gebooie gegee word. En dan kom ons hier by die kerkgeskiedenis, hoe die kerk voortgang, hier is nou die belangrikheid van die kerkorde, hoekom dit so nodig is. Kyk 'n bietjie na artikel 1, artikel 69 ook van die kerkorde, belangrikheid van die psalms, die ons voorouers was nie maar net moeilik nie, daar lê 'n dieper saak, so mense oor die gesange met mekaar sou verskil. Ja, kerkraads vergadering te Rustenburg, ek dink die vorige les het dit eintlik al reeds aangeraak, hoe die dinge van Rustenburg nou na Pretoria se kant toe beweeg het. Vergadering 10, 11, 12 Januarie 1859 Pretoria, hoe Posma ondervra is, hoe die leer van Posma ondersoek is, kerkregering van Posma ondersoek is, Posma's houding ook oor die psalms, of die gesange dan nou ondersoek is, met andere die leer, die kerkregering en die, en Posma's standpunt oor die gesange, hoe hy self vyf, as ek reg onthou, hy het gesê, hy sal nie 'n kerk wat regsinnige gesange sing, maar sommer net veroordeel nie, maar die veiligste is egter om die gesange te sing, waarvan die teks in die Bybel staan, en as iemand enigszins een gewetensbeswaar het teen die sing van 'n gesang, dan moet het nagelaat word. Dit was sy vierde voorwaarde, en die vijfde, as daar geen ander uitweg is nie, moet die predikant sy eie oordeel gebruik. Dan mag nie hieroor verdeeldheid wees nie, het Posma gesê. Baie wysheid wat hy hier aan die dag gelê het, is jammer, daar is nie dan behoore naam geluister nie. Die skering wat gekom het, dit is ook by die geskiedenis vervat, en dan, by les 28 by die kerkgeskiedenis, is hier nou direkte vraag, waarom ons as toppers nie gesange graag wil sing nie, wat was toen die Dirk Posma se standpunt oor die sing van gesange, hoekom het 15 persone die akte van afskeiding aan die hervormde kerk oorhandig. En hier is nou die hele gedagte van die koerantberig weer, hoe dit daai tyd in die koerant sou staan, nog 'n kerk in Transvaal, en daai 14, 15 manne wat ook die akte van afskeiding onderteken het. Hier sien julle die name, B. Venter, Philip Snyman, F. Roberts, S. J. Kreer, die P. W. Skitte of P. A. Skitte van Mooirivier, die plek, die man wat Posma die eerste keer by gepreek het, die Hakens, D. J. Kreer, H. S. Stroe, L. van Buyck, J. Becker, A. Venter. Ja, dit is hoe die Koran daarover berig. Is dit moontlik dat dit weer dat hulle een kan word, nogmaals is hereniging moontlik, nogmaals hereniging, het daar probeer te kyk of die skering nie kan heel gemaak word nie, maar dit het op die einde nie gewerk, die mense is maar hulle eie idees, en dit gaan nie maar net oor mense se idees nie, maar hulle het nie na die beginsels van die ander mense geluister nie. Ja, dit is les 28, wat ons dan nou volgende keer by gaan uitkom. Les 29 werk dan specifiek nou met die gebeure 10, 11 februari 1859 daar in Rustenburg, toe die, daar by die onderwyse ringboom, toe die kerk gestig is. Ja, so kom ons nou baie na by die einde van die kerkgeskiedenis en eintlik na by die einde van die ander werk. Sterkte vir julle wat getrou aangaan, en ja, ons hoop in die proses is ons regtig besig om mekaar op te bou, en toch wel ook dinge te leer wat ons nie sou gedoen het, as ons dit nie maar op hierdie manier met mekaar kon deel nie. Baie sterkte vir julle, groete ook vir ma en pa.